onthou jy nog vir Pinocchio? Dit was 'n hout kabouter. A, D, G. En ergens heel op die einde gaan ek 'n A7 speel. Sommige vir 'n baie kort. Baie kort. Goed. Pinocchio. Houtkabouter. Jy's 'n stouter. Jy laat jou toch so maklik vang. En raak dan altyd vreeslik bang. Jou klein kaland. Wie's jou maaikie? Platvoet vaaikie. Haar naam is Gina en sy kwaak. As jy vir haar dit moeilik maak, jou klein kaland, Pinocchio. Net die eerste deel van die liedjie.